Okay, ons begin die aand af met hierdie preek wat ons lewer vir julle. Arriveer in Betanië. Dit is in Matteus 26 vanaf vers 6 tot 13. Ek het net 'n stukkie vir julle geskryf wat ek gaan voorlees. Terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon, die Malaatse, aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom met 'n albaster fles, baie kosbare reukolie, en dit op sy kop uitgegooi. It's got olie. As dit gesien jare voor die Sorry, dit wys die diep impak wat vergifnis op iemand wat in sonde gelewe het maak as jy God se genade en barmhartigheid ervaar, is daar dood gewoon 'n oorvloed van liefde. Okay, Matteus 26 vanaf vers 6 tot 13 sê, terwyl Jesus in Betanië in die huis van Simon die Malaatse aan tafel was, het 'n vrou by Jesus gekom met 'n albaster fles baie kosbare reukolie en dit op sy kop uitgegiet. Toe die disippels dit sien, was hulle verontwaardig. Waarom so gekoos, vra hulle? 'n Mens kon die reukolie vir baie geld gekoop het en dit vir armes gegee het. Jesus het dit gemerk en vir hulle gesê, waarom maak julle dit vir die vrou moeilik? Sy het 'n goeie daad vir my gedoen. Die armes het julle altyd by julle, maar vir my het julle nie altyd nie. Deur hierdie reukolie op my liggaam uit te gee, het sy my voorberei vir my begrafnis. Dit verseker ek julle, oral waar hierdie evangelie in die hele wêreld verkondig word, sal daar ook vertel word wat sy gedoen het tot herinnering aan haar. So sê hulle, as jy God se genade en barmhartigheid ervaar, is daar doodgewoon 'n oorvloed van liefde. So die Here het vir ons almal baie liefde, as jy dit aanvaar. Daar is niks te veel om vir die Here te gee of te doen. Die vryheid wat hy deur vergifnis bring, verander letterlik jou hele lewe. So as jy vergifnis gekry het deur die Here, verander jy jou hele lewe vir jou, sonder dat jy dit gaan agterkom. Ons weet hoe dit is. Ons elke dag ervaar ons meer en meer. So leer ons ook meer en meer. Die vrou se naam word eers genoem in Johannes 12 vers 3. Wel staan. Toe het Maria 'n halfliter egte baie duur narresolie gebring en dit op Jesus se voete uitgegee. So hier sien ek eers vir ons dat die vrou se naam wat die olie uitgegee het, se naam is Maria. En hier praat hy ook van narresolie. En wie van ons kan sê wat is narresolie? Narresolie. You just said. Narresolie. Nardes is 'n olie of 'n salf wat 'n aangename reuk afkomstig van die wortel van 'n plant, wat tot die valeriaan wortel familie behoort. Nardes wat baie kosbaar is onder andere gebruik tydens die voorbereiding vir begrafnisse. En dan in Matteus 26 vers 12 praat hy ook dan van wat sy voorberei vir die begrafnis. Ons het nou net gelees. En dan as jy gaan kyk by Wikipedia, dan sê hulle, Nardes ook genoem muskus, is 'n blomplant van die valeriaan familie, wat groei in die Himalaya-berge van China, Indië en Nepal. Die plant groei tot omtrent 1 meter in hoogte en het 10 plantvormige blomme.
Nardus rhizom onderstok kan vergrys word en gedistilleer word in intense aromatiese, amberkleurige eteriese olie met 'n baie tye konsistensie. Nardusolie word gebruik as 'n parfum, weer 'n kalmeermiddel en 'n krymedisyn wat slaaploosheid en ander kleinkwale beveg. So interessant dat nardusolie gebruik word as 'n kalmeermiddel en dat hy gesalf is met dit 'n paar dae voor sy kruisiging. So ek dink dit het gehelp om 'n bietjie te kalmeer net voor die tyd ook. Want dit is 'n kalmeermiddel en hy het klaar gesalf. Jesus is telkens skandaal, want hy het nie mense lief vir wat hulle vir hom kan beteken nie, maar wat hy vir hulle kan beteken. Is immers wat liefde is. Kan sê is om jouself te gee, om iemand anders te seën. Die liefde lok wederliefde uit wat nie ingeperk kan word tot die gewone nie. Wat ook baie in buitengewone maniere tevore kom. Soms doodgewoon oorvloed van vrygewigheid beteken, soos die vrou gedoen het. Lees ons Lukas 7 vers 39 tot 50. Okay, Lukas 7 vers 39 tot 50. Die fariseer wat hom genooi het, dit sien, sê hy vir homself. Hy, as hy 'n profeet was, sy tog geweet het, wie en wat 'n soort vrou dit is wat hom raak, dat sy 'n sondares is. Maar Jesus spreek hom aan en sê, Simon, ek het iets om vir jou te sê. Meneer, sê dit maar, antwoord hy. Jesus sê dit, 2 mense was in skuld by 'n geldskieter. Die een het R500 denarius geskuld en die ander 150. Omdat hulle niks gehad het om mee te betaal nie, het hy die skuld vir albei kwytgestel. Wie van hulle sal hom die meeste liefde bewys? Simon antwoord, ek veronderstel die een vir wie hy die meeste kwytgestel het. Jou antwoord is heeltemal reg, sê Jesus. En hy draai na die vroukie en sê verder vir Simon. Sien jy hierdie vrou? Ek het in jou huis gekom en jy water vir my voete het jy my nie gegee nie. Maar sy het met haar trane my voete nat gemaak en met haar hare het sy dit afgedroog. Dus soen het jy my nie gegee nie, maar sy het van het sy ingekom het, nie opgehou om my voete te soen nie. My kop het jy nie eens met olie gesalf nie. Sy het my voete met reukolie gesalf. Ek sê vir jou, omdat daar sondes wat baie is, vergewe is, daarom bewys hy baie liefde. Maar hy vir wie min vergewe is, bewys min liefde. En Jesus sê vir haar, jou sondes is vergewe. Toe begin die wat saam aan tafel was, onder mekaar sê, wie is hierdie man, dat hy self sonde vergewe? Maar Jesus sê vir die vrou, jou geloof het jou gered, gaan in vrede. Soos hulle hier sê, as jy voel, Jesus het jou baie sonde vergewe, groot sonde vergewe. Gaan jy meer doen en uit die pad uit gaan om hom dankie te sê, as wat jy voel, ag, my sonde was nie so erg nie, ek hoef niks te doen nie. Dit wat ek gedoen het is genoeg. So, party mense dink al is hulle groot sondes gedoen, hulle het net 'n bietjie gedoen, hulle het nie nodig om baie terug te doen om iets dankie te sê nie. Maar eintlik nou regte, maak nie saak hoe jy sonde volgens jou klein of baie groot is nie. Sonde is sonde. En Jesus is nie nodig om met te vergewe nie. So as jy regtig opreg dankbaar is vir dit wat Jesus vir jou gedoen het, sal jy die pad van hier dankie te sê. En ek meen, sy het baie die olie gegaan en op hom uitgegooi. Wat sy nodig was om te doen. Sy het hom gesoen, sy het voete met trane afgeveeg om te bewys sy is regtig dankbaar vir dit wat hy vir haar gedoen het. En Simon het nie eers vir hom water gegee om sy voete te was in die huis gekom het. En hy is ook een van die wat Jesus vergewe het. Maar hy voel wyd genoeg gedoen.
Ag, my skryf skryf. Okay, die vrou wys eintlik vir ons wat vergifnis beteken vir haar. Soos dit dan net vir Jorijn gewys is vir die olie. So ons berei so lank voor vir die volgende paar dae. So hy's basies ons proefkonyn kan ons sê, want hy het baie olie nodig eintlik. Hy was bietjie te min gewees. Maar ons kom daarby. So word ons almal vergewe vir wat ons doen. As jy vergifnis vra. En as jy dit op die regte manier doen. Nie net sê, okay, vergewe my asseblief vir dit en dit en dit, en stap jy uit, dan doen jy presies dieselfde weer nie. Ons moet onsself regkry. As hy na ons toe kom, wat gaan ons doen? Gaan ons hom ook so sy maak met olie bedien, en hom alles gee wat ons het, of gaan ons aan een kant sit in 'n hoekie en hom net sê, kom maar in, sit daar so, as jy iets wil hê, kyk vir daar so by die kraan, daar is veel water as jy wil hê, of gaan jy hom bedien. Ons gaan nie weet wanneer hy kom nie, maar ons moet ons lewe reg kry. As ons lewens reg is, gaan ons weet dat hy is, en dat hy wel is, wat ons kan sien met ons optredes. So elke dag wat ons deurgaan, is 'n dag nader na God. Ons weet nie wanneer dit ons tyd is nie. Dit is sy beplanning vir ons. As jou lewe reg is, gaan jy nie omgee wanneer dit uit is. Solank jy net weet, dit wat jy doen jy die beste uit vir die Here. So, Jesus bevestig sy vergifnis, die nuwe lewe, wat hy vir haar gegee het. Soveel so dat die res van aan die tafel oor Jesus begin vra. Jesus word egter nie vasgevra in die gesprek nie. Hy herhaal sy vredesaanbod. Haar geloof in hom het haar gered vir sy koninkryk. Maak nie saak wat sy gedoen het nie. Sy het vergifnis gekry. Daar in die woord sê hulle van wat sy gedoen het seker en nou, dit is erg so. Ja, sien, net in ander lesing praat jy van sy was tot op die doel vir die ander wat ek so. Sy was 'n slegte vrou, maar sy is vergewe. So maak nie saak wat jy gedoen het, vra vergifnis. En probeer ten minste om dit weer te doen, wat jy gedoen het dan. Kry jou lewe reg. So hou ons elkeen maar ons pad reg vorentoe. En soos ek sê, Simon is wat ver kan onthou, is hy een van die wat die mense se geld ingedoen met geld. En hy het gegaan en hy se lewe reg gemaak, maar hy het gevoel om die Here te nooi vir ete is goed genoeg om dankie te sê. Hy het nie vir die Here gegaan en hy het sy pad gegaan, Jesus het sy pad gegaan en hom gewys hoe reg dankbaar is hy vir die wat die Here hom gegee het. Hy het oorlede genooi en het hom kos bedien en dit. Die vrou het gegaan en sy is nie eens mooi vir ete nie. En sy het van buite af in die pad op ingekom. En sy het hom eers op sy voete gewas, wat trans gestaan en huil by sy voete. Omdat sy intense liefde en vergifnis gevoel het. En toe het sy gegaan en sy haar voete skoon gemaak met haar. En dit is hom gesalf in olie. So, een van die twee wat die beste gewys het, sy is regtig dankbaar vir dit wat hy gedoen het. En sy voel en sy weet sy vergewe. Dis die vrou.
Want sy het vir hom weer en weer gaan bewys. Ek meen, sy kom van die straat op en sy kom gaan salf sy voete. Simon is maar net daar. Hy het kos gegee en dis dit. So ja, die het hom vergewe, maar wat moet hy doen? Hy het nie nodig met sy pad te gaan vir Here te sê dankie vir wat hy gedoen het. Hy hoef nie dankbaarheid aan Jesus te bewys en hom amper op die hande te dwang te sê dankie vir wat hy gedoen het. Die Here verwag in elk geval ook nie van ons nie. Maar as jy weet jy is opreg vergewe en jy voel dit diep in jou hart, gaan jy die pad gaan en vir Here dankie sê. Al moet dit gaan en volgens wat as jy gaan lees in die Bybel praat hulle van die vleesolie wat sy gebruik het was 'n hele jaar se loon. Nou wie gaan sê hele jaar se salaris opgee vir jou? Baie mense. Maar jy hoef dit nie te gaan doen. Jy kan basies fisies gaan en 'n paar minute 'n dag vat. Uit die pad uit gaan en iemand te gaan help wat jy met hulp nodig. Jy kan die kerk help waar jy nodig, waar die kerk, waar hulp nodig is. Jy hoef nie te gaan en jou geld te van gee. Jy kan die tyd opoffer. Net deur vriendelik wees met iemand, of 'n beker koffie te drink. En daai dankbaarheid oor te dra aan 'n ander persoon, kry jy al klaar die persoon in daai rigting van, hoekom is jy so vrolik, al gaan dit sleg? Hoekom help jy ander mense al het jy self niks? Dit gee jy die geleentheid om met ander mense te praat of hulle te sê, maar dis vir Here vir my gebeur. Hy het my vergewe. Hy het my vrygemaak. So, paartse goed beteken vir my niks meer. So ek gaan my pad gaan met mense te help. En dan kan jy hulle dalk op daai manier kry om ook deel te word van die Here se mense wat weer te dien. Deur jou voorbeeld te stel. Okay, ons het die goedjies saamgebring het vir die verbondsmaal. As daar iemand van julle is wat dalk dit nodig